Right, so, soos julle kan sien, vandag lyk ek bietjie anders en die setup daar agter is ook meer interessant as ons standaard video. So, weer eens, ons almal weet nou hierdie battery storie is besig om oor te neem. Diesel raak te duur. Dieselkontrole is ook 'n groot probleem. So ons gaan nou 'n bietjie hier met Bernard praat. Eerstens, ou Ratel het hard gewerk. Hy's bietjie moeg. Hy wil bietjie gepamper word. En hy het gesê is reg. Ons vat sommer die bike bakkie en ons gaan bietjie vir Ratel sleep. Ek is nie 100% seker dit gaan werk nie, maar kom ons gaan luister 'n bietjie in. Ou Bernard, wat doen jy aan ou Ratel? Nee, ons wil maar net vir die manne demonstreer, het almal is so 'n bietjie mispersepsie oor elektries en ja, ongelooflike torque wat hierdie karretjies het, jy weet. Moenie daai driewiel jou flous nie. Ons wil die ouens net so 'n bietjie wys wat hier aangaan vandag. So, voordat ons nou kom by die fisiese demonstrasie, kom ons hardloop net gou 'n bietjie deur sy specs. Ja. Rakende, vertel my bietjie die krag wat in eerste, ek weet dis 3000 watt, ja. Maar dit korreleer nie altyd lekker torque toe nie, want die torque is iets verskriklik. Vergelyk met 'n CC nie, want hy's 'n direct drive, daar's nie 'n belt of 'n ketting nie, dis diff, motor op die diff. So drie raadjies en hy dan gooi hy net deur na die wiel toe. So is baie moeilik om vir te sê CC gewys. Maar ek dink visueel gaan ons vir die kykers wys wat hy kan doen. Ek dink jy gaan dit dan kan inneem. Dis 'n 3000 watt. Dit is die groot boetie van die bike bakkie. Ja. Nou, ons gebruik natuurlik hierdie bike bakkie met 'n lekker grassnyer, sny tussen die boorde deur en so aan. Dis waarvoor hy gebruik word. Bietjie frisser. Ja. So ons moet ook wel sê jy moet hom nou nie so gebruik nie, maar dit wys maar net hoe hard hy kan werk. Net om vir ouens die torque te wys en onderskat altyd die torque op hom. Okay, maar genoeg gepraat. Kom ons kyk nou 'n bietjie wat gaan hier aan. Laat ons Mandla vra dat hy hom so 'n bietjie ry daarso. Alright Mandla, stamp hom wat ons kan sien. Ja nee, wat daar gaat hy. Ah, gaat hy weg. Speed 3 Mandla, gooi bietjie oor daarso vir die manne. Hy gaan hy in sy kragspoed in. En hy is nou opdraande hier op. Yes. Ons moet kyk hoe mooi hanteer. Kyk, lekker los klippe daarso, opdraande, daar gaan hy man. Hy trek vir hom. So daar het ons nou gelaai omtrent sê, daar's 300 kg met jou drywer. En ou Ratel is omtrent 'n ton. Ja, nee, 'n bietjie oor 'n ton hoor. Hy bakkie is so 2,4 ton. Vat 'n bietjie man, laat weer die manne net wys daarso. Gaan sommer sien, hy is so sterk, kyk, hy wil sommer amper die voorwielietjie optel daarso. Ongelooflik. Nee, dit is so. Dis ons nuwe konsep bakkie hierdie, hulle gaan binnekort in die mark wees. En ja, 'n bietjie hydrauliese brieke, lekker voorwielietjie, so ons wys ook die mark wat ons kan doen met hulle, jy weet. Ons verbeter. Ja, daar gaat hy. Daar gaat hy. Daar trek hom. Stadig maar seker. Is net die voorwielietjie, is net die gewig afhou, dan gaan hy gaan. Maar ons wys maar net die manne wat is moontlik met hom. Jo, so daar het julle dit. Wel, eerstens, dit lyk baie styler hier as wat dit eintlik op die kamera gaan voorkom. Maar dit wys jou die krag wat hierdie goed het. En op die einde van die dag, elektriese krag gaan direk in die wiele in. Soos julle kan sien, agter was die torque so baie, die voorwielietjie het begin optel. As die voorwielietjie bietjie swaarder was, dan het hy getrek. 100%. As Mandla bietjie meer gewig gehad het, ja. Dan was hy daar. So, as jy meer wil uitvind oor hulle nuwe konsep, oor hulle nuwe bakkies, gaan na E-Tech toe, kontak hulle en kyk hoe hulle jou kan help. Dis Vals Spice, hoor en uit.